Hallo julle, Rian Abri hier, so ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus. Welkom by Saaityd. Baie dankie dat jy ingeskakel is. En ek wil iets belangriks met jou deel vandag. Ek het 'n skok van my lewe gekry. Weet die woord van die Here kom en hy sê in Openbaring 12 vers 12 dat die vyand daal neer in woede, want hy weet sy tyd is min. En ek het so 'n bietjie, ek en my vrou, ons doen baie navorsing en ons ondersoek goed en ek kry 'n skok van my lewe. En ek sien waarmee die vyand besig is en die aanslag wat hy het op kinders. Nou ek en my vrou het baie met kinders te doen, ons het ons eie kinders, ons het tienerseuns. En toe ek hierdie goed kyk en ek sien waarmee die vyand besig is, het ek amper gehuil in my hande. Jy sien, want die wêreld gaan verlore. Die jong mense gaan verlore. En weet jy wat is die hartseer saak? Die ouers doen niks. As jy kyk hoeveel kinders raak betrokke met demoniese aktiwiteite, met die wêreld, met die begeerlikhede van die wêreld, en die Christenouers sit op hulle rug en hulle doen absoluut niks. Hulle is happy daarmee. Ek wil vandag wil ek vir jou 'n boodskap gee wat jy so 'n bietjie uit jou comfort zone kan uitkom. Sodat jy kan sien en weet wat die vyand doen en sodat jy jou kinders kan toerus vir dit wat in die wêreld gebeur, want die wêreld is boos. Man, kyk net so 'n bietjie wat rondom jou aangaan. En die vyand se aanslag is op die kinders. Hy spits hom toe op die generasie, op die jong generasie, sodat die nuwe generasie wat die wêreld ingaan, nie weet wie is God nie. Sodat hulle nie weet wat is 'n verhouding met die lewende God nie. En sodat die nuwe generasie verlore gaan, sodat die volgende generasie ook verlore kan gaan. Ek lees van die uitvoerende hoof van MTV. Hy sê blaatant, hy sê dit is ons doel om elke kind in die hande te kry. Hy sê teen die ouderdom van 14 gaan ons jou kind besit. Vanweë dit wat gepromogeer word op die TV en op MTV. Ek en my vrou, ons doen ondersoek en ons kom op 'n meisiekind af. Sy's 'n sanger, sy's 'n popsanger en sy het absolute stadium bereik. Sy het die award gewen by die American Music Awards vir die best new artist. En as jy gaan kyk wat sy doen, dis absoluut demonies. Sy promogeer haat, selfhaat, depressie, selfmoord. Sy promogeer demoniese aktiwiteite en gaan doen 'n bietjie die ondersoek. Gaan kyk wat gaan aan in die wêreld en waarmee die jong mense besig is. Sy het 'n volgeling van jong mense wat miljoene strek. Sy bereik tot kinders so oud so 6, 7, 8 en 9 jaar oud. En sy promogeer demoniese aktiwiteite. Sy promogeer al hierdie goed van haat en welis en selfhaat, depressie, selfmoord en sy sê dit in haar liedjies. So gaan kyk bietjie daarna en gaan kyk waarmee is die jong mense besig. Weet jy waarmee is jou kind besig? Jy, kind van God, ouer wat kinders het en jy noem jouself 'n kind van God, maar jy weet nie waarmee jou kinders besig is nie. Ek wil vandag vir jou sê jy's op baie gevaarlike terrein. Jy het 'n verantwoordelikheid teenoor jou kinders. Jy het 'n verantwoordelikheid om hulle op te lei volgens die vrese van die lewende God. En ek wil hê dat jy moet 4 dinge doen om jou kind weer te kry om God te dien, om jou kind se vertroue te wen. Ek wil hê jy moet 4 dinge doen om seker te maak dat jou kind word groot gemaak volgens die vrese van die lewende God. Nommer 1. Ek wil hê jy moet involved raak met jou kind. Raak involved, raak betrokke en gaan kyk so 'n bietjie waarmee is jou kind betrokke. Gaan kyk so 'n bietjie wat is in jou kind se lewe. Daar's soveel ouers, hulle los hulle kinders, hulle speel PlayStation en hulle is besig op hulle fone en die ouers worry net nie. En ek sien die oorfone is op en die kinders is op hulle fone besig en daar's net geen interaksie nie en die ouers is net nie involved nie. Weet jy waarna luister jou kind? Weet jy wat kyk jou kind? Weet jy waarmee is jou kind besig? Jy sien, ons is so geneig, ons stuur ons kinders uit, hulle gaan kuier by hulle vriende, maar ons weet nie wat daar aangaan nie. Het jy geweet, jy kan jou kind se foon vat en jy kan bietjie daardeur werk en kyk waarmee jou kind besig is. Maar jy sien, die ouers vandag het gehoorsaam geword aan die kinders. Nee, dis nie God se plan nie. God se plan is gehoorsame kinders aan die ouers.
So jy het 'n verantwoordelikheid teenoor jou kind, so raak betrokke. Raak betrokke met jou kind. Praat met jou kind. Kommunikeer met jou kind. Maak seker jy weet waarmee is jou kind besig. En dan die tweede punt is, leer jou kind. Onderrig jou kind. Ek het groot geword in 'n Christelike huis, maar ek was nooit geleer hoe om 'n verhouding met die lewende God te hê nie. Ek was altyd gesê, hoorie so, jy mag nie dit doen nie. En jy mag nie dat doen nie. Hoorie so, jy mag nie na dit kyk nie, jy mag nie dit luister nie. Dan vra ek maar, hoekom? En dan was ek altyd gesê, want ek sê so. Dis die verkeerde manier om jou kind te hanteer. Ek wil hê dat jy moet jou kind onderrig, ek wil hê dat jy jou kind moet leer, sodat jou kind kan verstaan hoekom hy nie na sekere goed kan kyk nie. Hoekom hy nie na sekere goed kan luister nie. Dis belangrik. So ouers, doen jou navorsing en onderrig jou kind in die vrese van die lewende God. So vertel jou kind, hoorie so, dis verkeerd om hierdie rede. Hoorie so, jy kan nie deel wees van 'n kalorfest by die skool nie. Hoekom? Want dis 'n Hindu afgodsritueel. En ons is so nonchalant wanneer dit kom by die kinders. Ag, dis bietjie van. Ag, los hulle. En wanneer die kind vra maar, hoekom kan ek nie hierdie doen nie? Want ek sê so. Dis die verkeerde manier om jou kind op te rig. So raak involved, nommer 1. Nommer 2, leer jou kind die regte manier. En vertel jou kind die rede hoekom jy sekere goed nie toelaat in jou lewe nie. Nommer 3, bid vir jou kind. En dis baie belangrik. Ouers, jy moet vir jou kind bid en seker maak dat jy die troon van genade nader vir daardie kind. En spandeer ten minste 'n uur elke week om vir jou kind te bid. Hoekom? Want die wêreld se aanslag, die vyand se aanslag is op jou kind. En as jy nie bid dat Vader hom in die hande kry en dat Heilige Gees hom toemaak en beskerm en dat hy beskermd sal wees onder die hand van die lewende God nie, gaan die vyand hom in die hande kry. En ons verwag dat die skool en die sonnaarskool en die kerk moet alles doen, maar ons as ouers doen niks. Ek wil vandag jou bemoedig dat jy sal uitkom uit jou comfort zone uit, sodat jy jou kinders kan onderrig, dat jy betrokke kan raak met jou kinders, dat jy jou kinders sal leer en sal bid vir jou kind. Is baie belangrik. Spandeer tyd in gebed spesifiek vir jou kind. Nommer 4, die laaste aspek. Hanteer jou kind met liefde. Kyk, jou kind soek 'n liefdesverhouding met jou as ouer, met pa en met ma. En is belangrik dat jy sal 'n voorbeeld stel van liefde. En dat hulle daardie verhouding met jou sal hê. Dis baie belangrik. Om liefde te promegeer, terwyl die wêreld haat gee, terwyl die wêreld verwerping gee, maak seker dat jy 'n liefdesverhouding met jou kind het. Want die oomblik wanneer jy te hard op jou kind is, jy's te rigied, dan wil jou kind weghardloop. So hierdie 4 aspekte is baie belangrik sodat jy jou kind kan wen vir die Here Jesus Christus en om nie verloor vir die wêreld nie. Dis baie belangrik. En ek wil hierdie saad vir jou gee sodat jou kind kan opgroei volgens die vrese van die Here, sodat daar 'n nuwe generasie kan opkom wat die Here aanbid en hom dien in gees en in waarheid. Kan ek jou challenge om hierdie 4 aspekte toe te pas in jou lewe, sodat jou kind kan weet dat hy is 'n kind van die lewende God. Mag jy geseënd wees, mag hierdie saad jou lewe kom verryk en ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus. My naam is Rian Abri, goed gaan.